Baie welkom by Kenton Park Baptiste Kerk se YouTube kanaal. Lukas 1 vers 67. So dis die heel laaste paragraaf in Lukas 1. Lukas 1 vers 67 tot 80. En ek gaan dit in twee dele doen. Vanoggend en dan volgende Sondagoggend en op Kersdag gaan ek 'n ander Kersboodskap bring. So hierdie is nou die lofsang van Sagaria, die loflied wat hy gesing het. Kom ons bid saam. Vader in die hemel, dit is werkelijk so dat ons harte verenig voor een gebed en saam stilstaan by die genade troon om hulp te vra en hulp te ontvang ook. Want U is die hoorder van gebed. Na U sal al die nasies toe kom. Dankie dat ons ook kan kom vanoggend. Ons weet, baie mense het vandag nie belang in Jesus nie. En selfs in hierdie kerstyd wanneer ons aan die geboorte van Jesus dink, aan God wat mens geword het om sondaars te red, het hulle ook nie enige belang in Jesus nie. O Here, wil U nie harte oopmaak nie. Wil U nie ons gebruik om as sterre te skyn in hierdie donker wêreld, om die lig van Jesus te wys vir 'n verlore mensdom. En wil U mense trek, want niemand kom na die Seun behalwe as die Vader hom trek nie. Wil U ook vanoggend ons harte naby U bring? Want daar is so baie dinge wat ons aandag aftrek. Baie keer sonde, maar nie net sonde nie. Ook net ons verdeeldheid van aandag en die woelinge van hierdie wêreld en die beproewings van die lewe, die storms van die lewe. Kom maak dit stil, Here. En spreek U vrede in ons harte. Amen. Ek het 'n prentjie gesien verlede week. Die prentjie is in twee verdeel. Aan die linkerkant van die prentjie is daar so 'n holly berry krans. Holly berries is mos daai groen blare kransie met rooi bessies wat hulle altyd vir Kers in Kerstyd gebruik. So holly berry krans. En in die ander helfte van die prentjie is ook so rond, maar is 'n doringkroon. En bo die holly berry krans staan daar, 'Tis the season. En bo die doringkroon staan daar, 'Tis the reason. So hier is die rede, hoekom Jesus gekom het, hoekom God mens geword het. Maar nou moet ons 'n volgende vraag vra. So ons sê nou goed, die rede hoekom hy aarde toe gekom het, is om aan die kruis te sterf vir sondaars. Maar nou moet ons vra, maar hoekom het hy aan die kruis kom sterf vir sondaars? Wat het hy gedoen? Wat het hy bereik? En dis wat Sagaria eintlik vir ons sê in hierdie loflied, in Lukas 1, sewe redes hoekom Jesus aarde toe gekom het, maar ook uiteindelik hoekom hy aan die kruis moes sterf. So, kom ons lees dit, en dan gaan ek net die helfte preek vanoggend en volgende Sondag die ander helfte. En Sagaria, sy vader, sy Johannes die Doper se pa, is vervul met die Heilige Gees met geprofeteer en gesê, prys die Here, die God van Israel, omdat hy sy volk besoek het en vir hulle verlossing teweeggebring het, en 'n horing van verlossing vir ons opgerig het in die huis van Dawid sy knegt. Soos hy gespreek het, hierdie mond van sy heilige profete van oudsaf, redding van ons vijande en uit die hand van almal wat ons haat, om barmhartigheid te bewys, aan ons vaders en aan sy heilige verbond te dink, aan die eed wat hy gesweer het vir Abraham ons vader om aan ons te gee, dat ons, verlos uit die hand van ons vijande, hom sonder vrees kan dien, in heiligheid en geregtigheid voor hom, al die dae van ons lewe. En jy, kinkie, sal 'n profeet van die Allerhoogste genoem word, want jy sal voor die aangesig van die Here uitgaan om sy weerregheid te maak, om kennis van verlossing aan sy volk te gee en die vergifnis van hulle sondes, deur die innige barmhartigheid van ons God, waarmee die opgaande lig ons uit die hoogte besoek het, om te skyn oor die wat in duisternis en dood skaduwees sit, om ons voete na die pad van vrede te rig. En die kindjie het gegroei en sterk geword in die gees, en hy was in die woestyne tot op die dag van sy vertoning aan Israel. So die eerste rede hoekom Jesus aarde toe gekom het is
zodat ons om kan prijs. En dit is in vers 67 en 68a. Daar is vir my min dinge so mooi, soos wanneer ek vroeg in a, op een somersochtend, vir al die sendermand, vroeg op een somersochtend buiten is, 5 uur die ochend, 5:30 die ochend, en ek hoor een Jan Frederik, of een luister, nie een luister nie, een luister lang uit, voelkie, en ek hoor die voelkie sing, is amper of hulle die dag met een loflied wakker maak. Nou, Zacharia was so gewees, net sê oor die voelkie, dit was so mooi toe ek nou voorbereid, ek dink, hoe mooi dit my is, toe tik ek gauw in op die internet, sommer terwijl ek voorbereid, beautiful birds singing, en toe speel ek het terwijl ek voorbereid, oh, en die rest nie kom bys, hoor die voelkie, en sy kom later, ja, dit is een voelkie, toe sê ek nie, dit is die opname, ja, dit is so mooi verhaal ook, ek dink vir baie van ons, so mooi, dis hoe Zacharia's lofsang was, onthou nou, Zacharia kon vir 9 maanden nie praat nie, stom, want toe die engel vir hom sê, jou vrou gaan swanger word, nie, want my vrou is te oud, en sy is onvrugbaar, ons kon nog nooit kinders hê nie, en nou is al minder kans, want nou is sy oud, en ek is oud, toe sê die engel, omdat jy my nie geglo het nie, gaan jy nie kan praat nie, tot die kind gebore is, so dis meer as 9 maanden, of 9 maanden, of ten minste 9 maanden, Lukas 1 vers 20, wat nou aangekondig word, hy gaan stom wees, wat is die eerste ding wat hy sê, toe hy kom praat, dit is nou die illustratie van die voeltjes, en die eerste ding is die dagbreek is hulle sing, die eerste ding wat hy doen is, hy prijs die Here. Hy breek uit in lofsang, vers 64, onmiddellik is sy mond geopen, sy tong het losgeraak, en hy het gepraat en God geloof, en dan nie die lofsang, wat ek nou vir julle gelees het. Nou, Zacharia, as jy nie weet wie hy was nie, hy was 'n oprechte man, regtig 'n toegewijde lewe aan die Here geleef, lief vir die Here, hy was gehoorsaam aan God se woord, hy is 'n priester gewees, dit sien ons in Lukas 1, as jy nou vroeger lees van hom, en hy is die pa van Johannes die Doper, en dis nou waar die vorige versies gaan waar Johannes gebore word. Nou as ons hierdie loflied lees, dis baie duidelik, hy is vol van die Ou Testament, dis nou al Bybel wat hulle gehad het, nee, Nuwe Testament is nog geen geskryf nie, hy is vol van God se woord. Jy sien net goed waar hy sê, soos God aan Abraham beloof het, soos God gesê het, dat hy die aan sy knecht Dawid, en die Ou Testament profete, so hy is vol van die woord, en hy is vol van die gees, vers 67, Zacharia sy vader, is vervul met die heilige gees, eindelijk Lukas 1, Lukas 2, Lukas 3, en Lukas 4, heeltyd, hierdie mense is vol van die gees, Johannes is vol van die gees van wanneer af, van die moederskoot af, Lukas 1 vers 15, Elisabeth is vol van die gees, in die hoofstuk, dit is nou sy vrou, hy is vol van die gees, Maria sing 'n loflied, en dis geïnspireerd, so sy is vol van die gees, Simeon is vol van die gees, in Lukas 2, Anna, 'n profetes, sy jubel en dank die Here, en sy is 'n profetes, so sy is vol van die gees, en dan uiteindelik, Jesus, wanneer hy in die Jordaan gedoop word, en die gees kom op hom, in hoofstuk 3, en hoofstuk 4, en die krag van die gees gaan hy in die woestyn, en toe die versoeking klaas, en die krag van die gees begin hy sy bediening, en hy sê, die gees van die Here is op my, die profesie van Jesaja is vervul, en dan vertel hy dit, so hier is mense vol van die heilige gees, en jy sien nou hier so, hoe die heilige gees om eindelijk so vul, dat die lofprysing, dis soos ek ook, toe ons met vakantie was verlede jaar, ek het nie geweet, jy vries nie kook nie, en dan maak jy dit oop, wanneer dit nog gevries is nie, en het loop oor, ons is in die kar, dis hoe Zacharia sy hart was, dit borrel net uit, die lofprysing, hy is so vol van die gees, die lof kom uit, en hy prys die God van Israel, vers 68, prys die Here, die God van Israel, sê hy daar, en hoekom prys hy die Here? Wel, dis nie in die verse, wat ek nou gaan sê nie, maar dis, as jy net die hoofstuk lees, die eerste ding waarvoor hy die Here prys, is hy het 'n seun gekry, hulle kon nie kinders hê nie, hoofstuk 1 vers 7 sê, sy vrou was onvrugbaar, hoofstuk 1 vers 13, dan sê dit vir hom, jou gebedsbeantwoord, Zacharia, jy gaan 'n kind hê, so dis hoekom hy die Here prys, tweede rede hoekom hy die Here prys, is sy seun is 'n profeet, hierdie seun gaan 'n profeet wees, van die allerhoogste God, hy gaan eindelijk
die laaste profeet wees van die Ou Testament. Alhoewel hy in die Nuwe Testament lees jy van hom, hy is die laaste Ou Testament profeet. Ek gaan nou dit vir jou wys uit 'n paar tekste. En so hy prys die Here, hierdie seun is die voorganger van die Messias. Hy is die laaste een voor die Messias. En in vers 67 byvoorbeeld, dis nou deel van die lied, dan sien jy hoe hy die Here prys en dan later dan sien jy in vers 76, hy is 'n profeet van die Allerhoogste. God word hy genoem. Maar wat is die grootste rede hoekom hy die Here prys in hierdie lied? Dis die tema van my preek. Want Jesus het aarde toe gekom. God het mens geword. God het gekom, hy het verlossing gebring vir sy volk. Om sy verdrukte volk te red, hy is op pad. En dit behoort deel te maak van ons lewe. Jy moet nie hardop antwoord of jou hand opsteek. Maar wanneer laas en hoe gereeld prys jy die Here? Nie net bid vir sekere behoeftes nie. Hoe gereeld is lofprysing? Nie net 'n sinnetjie of twee in jou stilte tyd nie. Maar lofprysing, danksegging, prys die Here vir sy genade en goedheid aan my. Dit behoort deel te wees van ons lewens. Want as jy nie die Here prys nie, dan is jy soos 'n jagluiperd wat nie hardloop nie. Dan is jy soos 'n arend wat nie vlieg nie. Dan is jy soos 'n voeltjie wat nie sing nie, dan is jy soos 'n vis wat nie swem nie, jy is soos 'n boom wat nie vrugte dra nie, en jy is soos die son wat nie skyn nie. Met ander woorde, jy doen nie dit waarvoor die Here jou gemaak het, naamlik om hom te prys. Jy is soos 'n briljante wiskundige, wat nie die volle potensiaal van sy brein gebruik nie, want hy spandeer 8 ure 'n dag om blokkies raaisels in te vul. Nou, miskien sê jy, ek verstaan nie hoekom ek die Here moet prys nie. En jy weet, dis nie die regte ding om te sê nie, want jy is in 'n kerk. En jy is by die erediens. En jy sê, maar ek is net eerlik, ek weet nie hoekom moet ek die Here prys. Wel, die rede hoekom jy nie behoefte het nie, as jy so sou sê, die rede hoekom jy nie behoefte het om die Here te prys nie, is want jy ken hom. As jy hom geken het, sou jy hom geprys het. Ten minste, jy ken hom nie soos jy hom behoort te ken. Jy het nog nie stilgestaan en God vir die wonders van sy skepping geprys. Jy is so vasgevang dan in Johannesburg. Jy is so vasgevang in die gejaag van Gauteng. So vasgevang in tegnologie, soos die kinders wat in die Kreer Wildtuin ry. Nie my kinders nie, dank die Here. Maar soos die kinders wat in die Kreer Wildtuin ry, is op hulle tablets of hulle is op hulle selfone met WhatsApp en dan sê die pa nie, maar kyk hier leeus, kyk hier leeus. Ja, en is op hulle fone. Nee, jy mis dit. Mense is so vasgevang in 'n gejaag na geld in hierdie westerse samelewing in die materialistiese Suid-Afrika dat hulle kan nie stil staan en die wonder van God se skepping sien en om daarvoor prys nie. Hulle ry van Centurion af huis toe of hulle ry van Johannesburg af huis toe waar hulle werk en hulle mis die sonsondergang of in die oggend hulle nee, dis sien en daar's te veel karre op die pad. Ons is besig en ons het probleme en ons het vergaderings en ons het geld wat ons moet maak. Goed, nou dalk as jy nie daai persoon. Dalk geniet jy die skepping regtig. Jy is daai persoon, as jy vir 6 maande in die wildtuin kan staan, sal jy. So jy is daai tipe persoon wat regtig die skepping geniet, maar jy prys nog steeds nie die Here nie. Want jy het jouself oortuig die skepping is toevallig so wonderlik. Dis evolusie. Dis 'n evolusionistiese wêreldbeskouing, dis net toeval. Jy het jouself daarvan oortuig, want as jy die Here, die skepper van hierdie dinge erken het, jy sou nie anders kon as om hom te prys nie. Wanneer jy daai steenbokkie sien, wanneer jy daai roos sien, of arend, of wat ook al, reënboog of waterval. Nog 'n rede hoekom jy miskien nalat om die Here te prys, as dit jy is van wie ek praat, jy moet nou hand in eie boesem steek en onderself ondersoek. So, rede hoekom jy dalk nalat om die Here te prys, is want jy het nog nie die genade, die wonder van sy vergifnis beleef nie. Jy het nog nie die vrede van 'n stil gewete en 'n skoon gewete. Dit ken jy nie eintlik nie. Jy verstaan nie die evangelie nie. Jy het baie gehoor. Ek het vanoggend gebid vir verskillende groepe mense. Ek praat nie van individue nie. Ek praat net van sekere groepe mense. Here, ek bid vir die mense wat al die kersboodskap so baie gehoor het, hulle oor het doof geword. Hulle het die evangelie al so baie gehoor, het gaan net so. Ja, daar's die evangelie deel. Kom ek blok uit vir 'n ruk, want ek ken dit. Okay, nou wil ek die res van die preek.
So miskien as jy daar, jy verstaan nie die evangelie nie, jy verstaan nie die boodskap van Jesus se kruisdood vir sondaars nie. Jy verstaan nie eintlik die kersboodskap nie. En wat dit beteken het en dit verveel jou. As jy net eerlik moet wees, jy wil dit nie sê nie, want mens behoort nie sulke goed te sê nie, weet jy. En dan denk jy net, dit is vervelig, ek kry nie vat nie aan nie. Altijd die preke, ek moet daarna luister, en groot woorde, want ons gebruik die ou vertaling. Luister, as jy regtig die voordele van hierdie vergifnis en hierdie verlossing ervaar het, jy sal nie anders kan as om saam met Sagaria die Here te prys. Jy sal sê, dankie Here. Jy sal uitbreek in lof. Goed, nou kom ons vat dit nou een stap verder, en hierdie gaan nou vir die meeste van julle, en vir myself ook. So jy is nou nie een ongelovige nie, wat nou nie die Here prys nie, jy prys die Here, jy is een gelovige, maar jy is te bang om te erken, eintlik is dit nie een groot deel van jou lewe nie, om die Here te prys. En die rede hoekom, een rede, ek gaan nog een rede gee, een rede hoekom jy miskien nie die Here prys en die begeerte regtig het nie, jy kan nie die soetheid van heuning proe, jy kan nie die soetheid van sjokolade proe nie, want jy het een mond vol grond. Jy kan nie die soetheid van Jesus Christus proe en sy lofprysing nie, want jou mond is vol van die grond van sonde. Want jy is nie waar jy moet wees met die Here nie. Jy het weggedwaal of jy is besig met sonde in jou lewe en dis hoekom jy hom nie kan prys nie. Nou wat jy behoort te doen, bely jou sonde en kom op ervaar net opnuut sy vergifnis en sê dis so vars, dis so nuut, ek so dankbaar, ek het weggedwaal, ek het nou bely, nou kan ek hom weer prys. Dis of ek nou soos Johannes, soos Sagaria, my mond was stom, maar nou is my tong weer los, ek prys weer die Here, ek dank weer die Here. Goed, nou kom, ons gaan nog een stap ver. Jy het nie een mond vol grond. In jou geval, die rede hoekom jy nie die Here prys, is nie want sonde keer jou nie. Die rede hoekom jy nie die Here prys nie, is, wat jy behoort te doen, is om meer tyd te hê saam met hom. Dalk lees jy net jou dagstukkie vir 2 minute of 3 minute, jy sê 'n kort gebedjie en jy is op jou pad. Wat jy nodig het om te doen, is om stil te wees. Jy is dalk soos mense, 'n man en vrou, hulle verhouding is koud, hulle huwelik is nie so lekker nie, is nie so goed nie, is nie dat hulle op mekaar skree en beklei nie, maar daar is nie een warmte nie, en hoekom nie? Want hulle stuur WhatsApps vir mekaar, hulle sit nie buitenkant, onder die afdak, met een kopie koffie, of met een bakkie roomhuis, nie een bakkie nie, kou, chocolade dip, want hulle sit nie buitenkant en geniet mekaar se geselskap nie, hulle, een kort boodskap, en dis hoe jou gebede is, en dis hoe jou Bybel lees miskien. Net een kort enetjie, jy kan nie een verhouding bou soen. Hoe gaan jy die Here prys? Jy kan hom nie leer ken nie. Jy wil tyd deurbring. So, ek illustreer dit so. Ek het ander dag hierdie so in my gebed gebid vir die Here. En dan gedink so. Dis soos, wanneer jy op 'n Sondag die preek hoor, en kom maar sê, dis al wat jy eintlik kry van die woord, want jy is nie baie getrou in jou Bybel lees nie, dan is jy soos iemand wat hoor van 'n baie mooi blommetuin. En mense sê vir jou, jy moet daai tuin gaan sien. Hulle vertel jou van dit, hulle beskryf die tuin. En jy kan dit in jou geestesoog sien. En dit is nogal lekker om te dink, sjoe, dit is seker 'n mooi tuin. Dis hoe dit vir jou is. Jy hoor net van die blommetuin nie op 'n Sondag. Dan as jy jou Bybel lees in die week, en jy hoor nou, jy het die preek gehoor, maar jy lees ook jou Bybel. Dan is jy soos iemand, jy staan op 'n afstand, en so 30 meter weg sien jy die pragtige blomme. Oeh, en dis mooi, dis verskillende kleure, en ach, dis lente, en dis vir jou baie mooi. Dis hoe dit is wanneer jy die Bybel lees. Maar dan, wanneer jy die Bybel bestudeer, wanneer jy begin dink oor een versie, en jy begin bid oor die versie, en jy pyns daar oor, rarig diep gedagtes daar oor, dan sit asof jy na die blommetuin toe gestap het, en jy het hierdie een blom gekyk, oh, en hoe die kleure, van ver af het dit net geel gelyk, en toe jy naby kom, oh, daar is 7 verskillende soorte geel, in hierdie een blom, en dan ruik jy dit, oh, en dit ruik so lekker, hierdie aroma, hierdie geure van hierdie blomme, die reuke, en dan, suig jy die soet nektar uit die blom, ha, dis wat jy wil wees,
En as jy dit doen, en jy benader Godse woord so, weet jy wat gaan die natuurlijke gevolg wees? Jy gaan die Here prys. Tweede rede, hoekom Jesus aarde toe gekom het, is om ons te verlos. En dis in vers 68b tot 71. Nou die meeste kerkmense, so ek sê nie gelowiges nie, want daar's ongelowiges wat ook kerk toe gaan gereeld, so die meeste kerkmense, hulle weet wat 'n besoek is. So wanneer jy praat van 'n besoek, dan verstaan hulle, o, dit beteken die predikant of ouderling of 'n geestelike leier, kom na my huis toe of kom na die hospitaal toe, en hulle vra, het ek enige van 'n behoefte, is al iets wat vir hulle kan bid, is al enige krisis, enige probleme, of hulle kom, want jy het gevra, hoorie, ek wil met jou praat oor iets, ek het iets op die hart, en dan gaan jy. Nou, wanneer die Bybel praat van God besoek sy volk, dit beteken amper so iets, maar nie heeltemal nie, is bietjie ander context. Wanneer die Bybel sê, die Here het sy volk besoek, dan beteken dit, hy het persoonlik na hulle toe gekom, om hulle te straf, so God het sy volk besoek met oordeel, of hy het hulle besoek om hulle te seën, en gunste bewys, en hulle te red van hulle vijanden. Ha, dis wat hy bedoel, in vers 68b. Kyk daar, omdat hy sy volk besoek het, en vir hulle verlossing teweeg gebring het. Vers 78, deur die innige barmhartigheid van ons God, waarmee die opgaande lig uit die hoogte ons besoek het. Goed, so die Here kom, hy besoek sy volk. Nou, hoe het God volgens hierdie lief, wat bedoel hy hier, as hy sê, hy het ons besoek? Hy het nie hulle gaan besoek in Egypte, en hy het Egypte gered nie. Wat beteken hierdie? God het mens geword, hy het rarig, erg aarde toe gekom, hy het sy volk kom besoek, en hy het ons kom besoek, om ons te red, om ons te verlos, van die mag van sonde, en die mag van Satan. Hy is soos een buffel se sterk horings. Het jy al ooit een video gesien, een dokumentair waar buffel een leeuw gaffel? Ja, waar hy leeuw beet kry in sy horings, en dan gooi hy hom soos een vrot vel, en dan gooi hy hom weer, en hy gooi hom weer, hy maak hy leeuw dood. As die leeuw nie, dan hom gauw opgestaan kry en weghardloop. Maar dis hoe die Here is. Is asof sy redding is die sterk horings wat kom, en hy red ons uit die bek van die leeuw. Kyk wat sê hy in vers 69. Hy is 'n horing. Sien jy, daar is die horings. Horing van verlossing het hy vir ons opgerig in die huis van Dawid, sy knegt. So hy kom ons uit die geslag, uit die nageslag van Dawid, Jesus. So hy is die Messias, die koning. En op hierdie manier wat hy eintlik doen, is hy vervul al die profetieë wat die Ou Testament profete gegee. Toe hulle gesê, die Messias gaan kom, en hy gaan verlossing kom bring. Kyk wat sê vers 70, soos hy gespreek het hierdie mond van sy heilige profete van ouds. So wat hulle gesê het eintlik, die Ou Testament profete is, die Messias gaan kom, en dan gaan hy ons kom red uit die klauwe van die vijand, uit die mag van die vijand, uit die boeie, uit die vangnet, uit die struk, uit die put van ons vijand gaan hy ons verlos. Vers 72, of 71, hier is wat hy beloof het, redding van ons vijande uit die hand van almal wat ons haat. So dis wat Jesus kom doen. Wat is 'n vijand? Die Romeine? Adolf Hitler? Of een of ander vijand wat die Jode onderdruk het? Sien wat hierdie beteken nie? Hierdie praat van die groot vijand, Satan, demone, sonde, dis waarvan hy ons kom bevry, dis waarvan hy ons kom red, om daai mag wat Satan gehad het oor ons te breek, om hierdie rede die Seun van God verskyn, om die werke van die duivel te verbreek. As die Seun jou vry gemaak het, sal jy waarlik vry wees, want ons was slawe van die sonde gewees. Het hy jou al daarvan bevry? Is jy al vry? Moet jy my nou mooi dink hier, is jy vry van vrees, want hy sê, dat hy hierdie redding bring vir ons, is jy vry van vrees vir Satan? Of is jy bang? Vrees jy Satan? Vrees jy demone? Is jy vry van vrees vir die dood? Of moet jy sê, ek weet ek moet jou sê, maar die antwoord is nee, ek is nie vry nie. Ek is nie vry van die vrees nie. Is jy vry van die verslavende mag van sonde? Of moet jy eerlik sê, ek is 'n slaaf?
Ek sien die boeie daarvan. Nou, miskien voel jy wanhopig. Jy voel regtig mismoedig en moedeloos, want jy sê, maar ek het al probeer. Ek het al probeer om vry te kom, het werk nie. En ek het hoop, alle hoop laat vaar, ek is nog steeds in boeie. Weet jy wat? Partykeer is dit juist dan, wat die Here vir jou deurkom. Want jy op so 'n punt is, jy voel so moedeloos, jy het al probeer uitkom en probeer vrybreek, en jy kan nie, jy het al jou wat's resources in Afrikaans, jou middele, alles tot jou beskikking gebruik, om te probeer vrykom, jy kan nie, jy is vrees, en slavernij, en dan kom die Here vir jou deur, want jy op 'n plek kom, en jy sê, maar ek kan nie, Here, en jy laat alle hoop vaar, en vertroue, laat jy gaan, op jouself, en jy het nie aan 'n keuse as om met die Here te vertrou nie. En dis waar jy moet wees, dis 'n goeie plek. Dis vir jou 'n slegte plek, maar eintlik is dit 'n goeie plek, wanneer jy sien, ek het niks meer om op te staan te maak nie. En jy het net Jesus, Jesus is all you need, but you won't realize he's all you need until he's all you got. And when he's all you got, you'll realize he's all you need. So roep die Here aan, en dan wag jy geduldig, totdat hy kom, totdat hy deurkom vir jou, en hy red. Dis hoekom hy altyd toe gekom het, reg? Laaste, en nommer 3, derde rede, hoekom Jesus aarde toe gekom het, is om sy beloftes te vervul. Dis vers 72 en 73. Ek gaan julle 'n story vertel. Ja, kyk, ek sê, allemaal kyk sommer op, allemaal hou van stories. Nou, ek gaan 'n story vir jou vertel in kodetaal. Oh, daarvan hou jy nie. In kodetaal, en die kodetaal woorde gaan ek beklemtoon, en hierdie story gaan oor my en my gesin. Maar doen dit met opsig, jy gaan nou verstaan hoe kom. So ons gesin, ons is soldate. Daar is die eerste kodetaal woordjie. Ons is soldate, wat die goeie stryd stry, en ons dien die Here by ons huis met gebroke harte, ons het weer die een, maar die Here dit kom heel maak. En ons is deel van God se volk wat sal oorwin, ons het daar die een, sy volk wat sal oorwin, ons aanbid Jesus in ons huis as die skoon een, die skone een, die rein een. En ons streef om soos Jesus te wees. Baie onvolmaak, ons is onvolmaak, maar ons doen ons bes om God te verheerlik. En deur Jesus wat ons gered het, is ons nou kosbaar vir God. Eintlik wat ek gedoen het nou, is ek het die betekenis van ons al vyf se name vir jou gesê. Iwer beteken soldaat, Deedrey beteken gebroke hart, Nicole beteken oorwinning van die volk, Jennifer beteken skone een of rein een, en Timothy beteken eer God of kosbaar vir God. Hoekom het ek dit gedoen? Hier so kom. Sagaria in hierdie lied doen precies dieselfde met sy gesin. Sagaria vat die betekenis van sy naam, sy vrou se naam en sy seun se naam, Sagaria, Elisabeth en Johannes. En dan vers 72 en 73 is die betekenis van sy gesin se name. Kom ek lees dit vir jou so. Ek gaan weer klem lê op die betekenis van hulle name. Vers 72. Om barmhartigheid te bewys aan ons vaders en aan sy heilige verbond, te dink of te onthou aan die eed wat hy gesweer het vir Abraham ons vader om aan ons te gee. Johannes beteken die Here het genade bewys. Vers 72. Om barmhartigheid te bewys. Sagaria beteken die Here het onthou. Vers 72. Om aan sy heilige verbond te dink of om dit te onthou. En Elisabeth beteken God is my eed. En dit is vers 73. Aan die eed wat hy gesweer het. Nou die les hier is eintlik baie duidelik, nee. In vers 72 en 73 God vervul sy beloftes. Hy doen wat hy gesê het hy sou doen. Maar partykeer vergeet ons dit. Veral wanneer dit met jou sleg gaan. Dan dink ons die Here het vergeet. Net soos in Psalm 77 vers 9 waar hy sê, het die Here vir altyd sy beloftes vergeet. Maar weet jy wat? Die ewige God, die God wat geen begin of einde het nie, vervul nie altyd sy beloftes binne 2 maande. Partykeer vat dit 50 jaar. Partykeer vat dit 500 jaar.
En ons sien dit bijvoorbeeld met die geboorte van Jezus in Bethlehem. God het in die eeuwige verlede besluit, hy gaan mens word. Wanneer het hy dit vir die eerste keer bekend gemaak? Die oomblik toe Adam en Eva sondig. Toe sê hy vir Satan, Eva se nageslag gaan jou kop vermorsel. Daar gaan een nageslag wees van Eva, wat gaan kom en jou gaan oorwin. En jy sal hom in Jakob se skeen byt. So, dis die heel eerste keer, en dwars deur die Oude Testament, is hier die profesie en beloftes, hy gaan kom, en dan word het duidelik, hy is uit die stam van Juda, dit sien jy Genesis 49, of eindelijk Genesis 12 eers, hy kom uit Abraham's lijn, en dan uit die stam van Juda, dan word het nog smaller, dit is uit David's lijn. En dan 4000 jaar na die sondeval, dan eers gebeur dit, so lang gevat. Nou, hierdie volk Israel, ja, hulle is rebels, ja, hulle verdien God se straf, net soos ons, maar wat is God, wat is hy in sy karakter? Hy is barmhartig, hy is genadig aan sy volk, hy straf hulle nie soos hulle moet gestraf word nie, hy kom aarde toe om hulle barmhartig te wees, vers 72, om barmhartigheid te bewys aan ons vaders en aan sy heilige verbond, te dink. Dis hy verbond wat hy met Abraham gemaakt het. En gesê het, ek beloof. En hy maak daar verbond met Abraham en die vaders, en hy vervul dit, vers 73, aan die eed wat hy gesweer het vir Abraham, ons vader, om aan ons te gee. Wat was God sy belofte? Wie van julle onthou uit sonnaarskool stories, sonnaarskool lesse, wat was die belofte wat hy vir Abraham gemaakt? Hy het volgens sê, groot nageslag, kyk en, jy het al wie daarvan gepraat aan dag? Gideon, of Hefsiba? Die land, ja. Gaan die land geef jou nageslag? Daar was nog een belofte, ek sal vir julle een God wees, en julle sal vir my een volk wees, en ek gaan al die nasies van die aarde in jou seën en in jou nageslag. Ja, dit is Genesis 12, 15, 17, 22 en so aan. Nou, hier is iets wat Abraham nie geweet het. Abraham het nie besef eindelijk hoe groot hierdie belofte is. Want in Jesus Christus is hierdie belofte vervul op 'n manier wat Abraham nie kon droom nie. Baie groter as wat Abraham gedink het. So Jesus, hy is uit die nageslag van Abraham gebore, dit weet ons. Maar in Jesus, almal wat in Christus glo, is nou kinders van Abraham. Abraham het nie dit geweet, hy het nie verstaan, toch is het sy bloedlijn. Nee, allemaal wat in Christus glo, gaan lees Galasiërs 3, hulle is die nieuwe Israel, Galasiërs 6, 16, Romeine 2, 28 en 29, hulle is die ware jode, hulle is die nieuwe volk van God, Titus 2, 14, 1 Petrus 2, vers 9 en 10. Abrahamse nageslag is regtig, egtig, nie spreekwoordelik nie. Want jy kan miskien sê spreekwoordelik, maar jy gaan dit nie tel nie, dis soveel soos die sterre van die hemel, soos die sand van die see, Openbaring 7 vers 9, uit elke stam en taal en volk en nasie een getal, een menigte wat geen mens kon tel nie. En deur Jesus Christus, om die belofte verder te vat, hy het gesê, jou nageslag in die land erf. Eindelijk is het groter as dit. Want in Jesus Christus erf ons nie net die land nie, en ek verstaan Israel die land, ek het al preke daarover gedoen, maar hy sê, salig is die, of geseend is die, sagmoedig is, jy het daarvan gepraat, maar die kiewe, en van julle, salig, hulle sal die aarde beërwe. So sê dit nou een stukkie land nie, onthou selfs David se koninkryk. Toe Saul koning was, toe sit hierdie stukkie, toe David koning was, toe word die land groter, toe Salomo koning was, toe sit die hele streek wat God beloof het, en het brei uit, van see tot see sal Christus se koninkryk wees en ons sal saam met hom wees. So die les is baie eenvoudig. Luister julle. En ek weet ek trap in hierdie struik en dan word mens ontmoedig, maar luister. Moenie die Here se beloftes geringskat nie. Moenie dink, dit klink so groot, hoe kan dit wees? Die profesie wat God gemaak het oor die kerk se toekoms, sal hy vervul. Die profesie wat gemaak is oor die wederkoms, as sy eerste koms se beloftes hier vervul is, sal die tweede koms se beloftes vervul word, so seker as wat die son skyn en so seker as wat die see nat is. En al lyk dit vir jou of Suid-Afrika uit mekaar val, veral as jy iemand is wat graag die nuus lees. Ek lees nie graag die nuus nie. Dis te lees eerder iets wat my opbou.
Al wanneer ek die nuus lees, is as 'n opskrif my interesseer en ek dink dit moet in 'n preek gaan. Maar al lyk dit nou vir jou, Suid-Afrika val uit mekaar, die wêreld val uit mekaar, luister, God sal sy beloftes hou. Die nasie sal gered word, die kerk sal triomfeer, Jesus sal terugkeer, Jesus sal oor die bose triomfeer, Jesus sal geregtigheid bring, alles wat nou stikkend is, sal hy regmaak, hy sal reg en geregtigheid laat geskied, hy sal 'n oordeel bring oor ongeregtigheid, hy sal die aarde nuut maak, vir ewig, en hy sal regeer as koning van konings, en Here van Here. En as dit vir jou onmoontlik klink, of vir jou lyk, maar dit gebeur nie, en dit vat lank om te gebeur, wag jy maar net geduldig, die Here sal sy beloftes vervul. Hy sal dit vervul. Hy het dit gedoen by sy eerste koms, toe Jesus aarde toe kom, vers 72 en 73, om daai beloftes en verbond te vervul, en hy sal dit weet, wanneer Jesus na hierdie aarde toe terugkeer. God is nie 'n mens, dat hy sou lieg nie. Hy is nie 'n mens se kind, dat hy berou sou hê nie. Sal God iets sê en dit nie doen nie? Sal hy spreek en dit nie waar maak nie? So jou plig is, en my plig vandag, is om die Here te herinner aan sy beloftes, en sê, Here, wie is u woord? Jesaja 62, o, julle wat die Here aan sy beloftes herinner, moenie rus nie, en laat hom nie met rus nie, totdat hy Jerusalem vestig, en dit 'n lof maak in die hele aarde. En wanneer hy dit vervul, jy sal nie vir een oomblik twyfel, hy is die koning. Jy sal nie soos Maria wees, toe die herders kom, na die krippie, en hulle vertel die wonderlike dinge wat die engele gesê het, en dit sê, Maria het gewonder oor hierdie dinge, en sy het al verwonder, en sy het gedink al oor, jy sal nie dink, wonder wat beteken dit, jy sal weet. Jesus se tweede koms sal nie wees, soos sy eerste koms nie. Jesus se eerste koms is 'n donkie, Jesus se tweede koms is 'n strydwaal van vuur. Jesus se eerste koms is 'n ligte somersbries. Jesus se tweede koms is 'n F5 sterkte tornado. So maak gereed om jou God te ontmoet. Kom ons bid saam. Ons hoop jy is gehelp deur die boodskap waarna jy so pas geluister het. Indien jy meer sulke boodskappe wil hoor, wil ons jou aanmoedig om by ons kanaal in te teken. Klik op die subscribe knoppie en daarna op die klokkie langsaan. Klik dan op die klokkie ikoon wat all sê en voortaan sal jy in kennis gestel word sodra ons 'n nuwe preek oplaai. Die Here seën jou.